Weet jy, maak my nervous. Good evening, ladies and gents. Good evening. Is goeiemôre. It's a good day. It's the chilies that messes me up, man. You can see I'm sweating already from all this. It's a good day. It's a good day. Goeiedag julle. Ons is hierso by Stoep Stories in Pretoria. Ons die Chili Fest, eerste van sy soort, gaan hou op die 3de April. Hier so van 3 uur se kant af. Landman gaan vir ons sing. Moet stil staan. Jy laat die slegte vir 'n oomblik gaan. Chili fans, Chili Fiesta en #RoyalThis. So, vandag het ons hier spesiaal my broer and then the one and the only Zander! Ons het nou vir Zander nou opgewerk vir 'n paar dae, 'n paar grappietjies met hom gemaak, gesê sy hol gaan ontplof en ek het vir hom toiletpapier in die freezer gaan sit. En is jy reg vir vandag? Ja, ek kan nie gaan. Ek is hier. Dis 'n bietjie stressvol. Wat sê jy nou as jy nou al hierdie goeie sien hierso? Ek sien 'n bietjie soos jy sê holbrand. Eerlik moet wees, maar exciting. Ek weet ek hou van warm kosse. Ja, so Zander sê hy kan warm goed eet. Nee, sê ek kan nie, maar ek meen hier is nog 'n ander klas ding, maar Sien, hy begin nou die storie anders te spin. Ons is nou vandag hierso net om soos 'n klein pre-run te hê om vir julle almal te kan wys dat dis nie net ons wat van warm goed hou en wat warm goed kan eet nie, maar daar's actually bekende legende soos ons drumspeler hierso wat kan warm goed eet, maar apparently is daar 'n limiet met hoe warm dit gaan. Waarom moet doen nie? Wat Nee, maar daai is soos 'n ligte Nee, raak al klaar, man. Hoor jy, eers net ons hierso vir die Seker chicken nuggets saam met jou Chili sous. Ja, dis nie eens chicken nugget nie, is sous saam met nuggets. Maar hoe warmer dit raak, hoe minder, né? Ons sal kyk hoe goed jy jou gedra. Jy moet nou soet wees. Ek gaan van die eerste een af brand. Oh, shoo shoo. Hoor jy? Shoo shoo. Shoo shoo. Jy daai woord jare terug gehoor. Ook 'n T-shirtjie kry. Dat was cute. As jy baie soet is, ons sal vir jou cap gee as jy klaar is. Okay. Ons is nou nie Ek like daai cap, so ek soek een. Okay. We'll put a cap on there. Net nie jou nie, dit lyk of jy die goed, jy lyk meer nervous as ek. Ek was weet jy. Jy sien, ek kry altyd warm. So hierdie is legitly hoe ek My sweet. presence. To be honest. Dis die hot presence. Ek kon dit nie hanteer nie. Sien julle hierdie sexiness wat hier? Ja, nee, dis 'n probleem. Hoor die girls, julle kan nie vir hom te veel kyk nie, want hy is gevat, ja. Okay, in elk geval, alright, so ouens, hoekom ek nou nie eet nie, ek het so 'n klein bietjie van 'n groot maagseer ontdoen omdat ek te veel in die laaste ruk, te veel van hierdie warm chilies eet, baie Reapers rou geëet. Ek het donderdag ook het ek weer doen maar nog een challenge gedoen. Toe eet ek vieslike mense. En toe eet ek habanero gekruis met 'n Reaper wat gecross-pollinate het en hy het my maag verskriklik bietjie opgeneek. So dis nou nie dat ek nie wil eet nie, ek sal kyk vir die volgende een en dan sal ek saam eet. So, maar ons wil nie ook hê Zander moet alleen voel nie, want eintlik hoe dit werk is, hy moet alleen dit eet. Maar ons wil nou nie hy moet skaam kry en hy te bang wees nie. Ons het vir hom 'n tag team partner gekry. Ja. Ja. Maar dink jy laaste enetjie vat jy oor daar is 'n vlampie. Ja. Ons gaan maak vandag dat Zander eet dat hy so rooi is soos hierdie vlamme. Alright, so ek dink kou julle eers enetjie en dan sê julle van dit is die chili mayo, een van ons flagship brands. Kyk wat sê julle. Cheers. Ja, die gaan maar my pom maak is 'n stukkie nugget. Terwyl hulle gou kou, ons ons het social distancing en ons het ons maskers en alles. Dit is net bietjie moeilik nou met die maskers te praat en te eet. Wat nie 'n virus wat hierin gaan oorleef. Ek sê hy gaan die COVID uit jou uitbrand. Maar in elk geval. Wat sê jy van hierdie ene? Baie lekker. Is hy lekker? Ja, ek het nog van my ouma laat dit is nie so warm. Dis baie lekker. Ja. Hy's smooth, creamy en hy werk 'n bietjie op, maar Ek voel hom maar dan sê ek Dis nie baie kry jy so peri nice en jy kry chili nice en ons noem dit chili mayo want dit is van pure chilies gemaak en ons spesiale mayonnaise, ek gaan nie vir julle die resep gee nie, nie HBS kry nie. Copyright. Yes. Ek gaan met 'n hoendertjie daar gaan loop. As jy hom kook in die oond, bak, baste, amazing. Even net as 'n dip. Ek kan nie maar so marinade gebruik op 'n braai. Ek het hom al vir hoender gebruik. Dan En dan vat braai ek hom. Foelie. Ek sit die kap die hoender met die mayo, sit 'n bietjie lemon juice, gooi 'n bietjie sweet basil en dan sit ek hom in die folie op die braai. Want ek hom net so, want dan verloor hy niks sous in nie en alles bly die hele tyd terugkom in die Jy kan hom hoender. so maak. Kyk, wil gou even hier so ruik. Ek doen altyd die smell note eers. Dan is voice note stuur, ons stuur smell notes. Ja. Hoe is hierdie smell note vir jou? Ek is maar 'n man van min woorde, maar Lyk Ek ruik meer aggressief. Ons gaan binnekort 'n Chili King basting hê wat ons gaan bemark. Hier is wel- Maar hierdie dingetjie kan jy vat jy hoendertjie aand voor die tyd en dan marinate jy vir hom in hierdie basting. Ja, jy weet chicken neefie. Nee, ek weet nie. Vlieg in jou moer in. So hierdie ding is ook, jy kan hom op burgers eet, enigiets op vleise, maar hy werk lekker om 'n braai. Soos jy nou gesê met die hoender, chicken wings en al Kellogg's daai. eet. Jy kan weet jy, ek ken ouens wat regtig die relish, hulle vat dit in die oggende. Hulle het nie eens met jam in hulle huis nie, hulle smeer hom op toast en dan gat hulle. Dit is hulle. Maar op Kellogg's. Gooi Kellogg's, ek weet nie, try dit. Want hy is hier met room, hy's regtig, so ek Ja, weet nie. ek wil net sê, Sien jy? Reino in die Kaap. Julle man het issues. Ja. Ek het 'n buddy, Fransjo, wat hy is altyd as hy by my huis kom, wil hy weet, hoor jy, het jy 'n nuwe relish oopgemaak? Ek sê soos hoekom? Hy sê nee, hy is net lus vir ietsie. Dan sal hy letterlik, hy loop in die yskas toe, maak die botteltjie oop, teelepeltjie, net so, dan sit hy die botteltjie terug in die yskas. Ek kom bra, what the fuck? Ja, dat is iets fout met die mense. En dan is 'n ander ou in Witbank. Kyk hierdie ouens in Witbank, hulle is bietjie koekers. Hy vat chili mayo en peanut butter op toast in die oggend voor hy werk toe gaan. Dis Maar ek het genuine. definitief lief gehad. Alright mense, gaan aan vir julle tweede ene. Kyk. Ja. Hy maak seker dat Quentin dit ook eet. Hy gaan dit nie alleen eet nie. Myne het 'n bietjie meer in die kant gekry. Like hom. Hy's lekker spicy. Maar nie te oorheersend nie. Wat is die dromme daar op jou tong van hierdie ene? Ja, like hom. Brr. Wat sal jy hom gee 'n rating 'n 10 uit? Soos vir relish. Yes. En ek is nie 'n boerse relish ou nie. Wat sal jy hierdie eet? Okay. So 8. Dis 8, hy is 30, né? Nee, Maar- hy's lekker, hy's lekker. Met 'n lekker smaak. Alright, so nou voor ons nou aangaan, sê gou vir my 'n bietjie nou hoekom like jy chilies? Wat het jy nou kom? Waar het jy die eerste keer dat jy chilies geëet het? Ek kan nie onthou die eerste keer nie, maar my maat is baie liefde vir chili. Of vir spicy kos en nou nie mense doen dit nou nie professioneel soos julle ouens nie, maar sy geniet 'n Ons probeer warm- nou. Ons is nog amateurs. 'n warm dingetjie, maar so sy was swanger blykbaar. Sy baie chilies geëet. Jou ma. Ja. Nou kan sy nie meer nie. Met bloeddruk op sy het nie. En dit het jy uitgepop en gesê, waar is my chili melk? Ja. Waar is my Tabasco? Wat is die melk? Wat is dit? Dis 'n rooi babatjie gewees. Nog altyd daarvan gehou. My pa raas altyd met my sê ek gaan baie probleme kry. Hoe is dit? Ek het brandgoed op alles wat ek kan. Yes. Ons is ook Maar ek praat nou nie van hierdie, ek praat nou met Tabasco, daai tipe goed, jy weet, maar. Gewone average. Maar ek gooi hom. Dit is nie 'n So het ons nou oorwin om nou 'n bietjie 'n braaivleis goed te doen met 'n Nee, met 'n chicken chillietjie. Maar dit definitief is ons nie ander mense se lyn van klas. Ek like hierdie relish baie. Maar jy moet hierdie met die mayo. Ek het 'n meeting. I gotta go. Waar is die band manager? Ja. Someone Ek find wil my nie soundcheck manager. nie. Soundcheck 1 2. Ja, maar moet nou nie mal wees met jou nie. Wat gaan aan met jou? Dit ons het daai was mild geweest. Nou gaan ons na hot toe. Hoor jy net Maar terwyl dog het gaan minder raak. Ek sal minder op die ander. Ja. Sê maar so hoe ruik hy? Hy ruik gevaarlik. Hy ruik kwaad, né? Jy ruik soos daai saus van Uganda af eintlik. Baie so hy bring 'n hele history saam met hom. Dis net een rek wat jy kry. Jy kry sy vertalings en Ja sy man, maar Hy kan nie meer mors nie. Ons nie mors nie. Hoorie maar jy gee vir hom 'n ekstra dab daarmee dab my druppel mis. Daai ding is warm, hy lig hier. Daai ding is warm en die relish het my nou so 'n bietjie toe ek nou asemhaal toe fucking gaan lê daar in daai kippietjie wat so oop toe maak en nou asem ek net 'n bietjie vlammetjie. Ek dink nie eers jy het net ek het my klein tongetjie is al lank al weggebrand, maar ek dink in die afgelope 3 maande het hy nou al sy klein tongetjie weggebrand. Maar ons het hom al gebruik as 'n guinea pig. Sê alright, we can ek maak anxiety. Ja. Stres al klaar. My worry is nie die ander nie. Ek het gisteraand weer Ryan's Reaper koekie geëet saam met my pel. Jy sien hy het geprep, hy het geoefen. Hy het geoefen. Ja, nou weet ek hy sweer vir 'n bathroom break. Ekskuus ek lag. Hier is ook baie lekker. Baie lekker. So hierdie is 'n hot ene. Hy is gemaak van chocolate reapers. Dit is Hy meer kruip so. nog, hy kruip nog. Ek kom. Jy kan daarom asemhaal. Nee, kyk ek het nou ek is baie impressed hoor. Ek het gewag gesê alright, as jy hierdie ene kan eet, Dan is jy Ja, hy kruip, kruip, kruip. Ek sien soos hy het 'n klein bietjie van 'n sweetdruppeltjie wat my hier Hier is 'n traan. Kyk, ek kom jy buddy. So almal ken jou van jy was 'n bekende band Joe Black se drummer gewees en ons wil daai ding vir jou weg van sê want jy is jou eie unieke mens. So ons wil net weet hoe was dit nou? Wat het jy gekry dat jy begin het om 'n drummer te wees en hoe is dit jou passion? En is dit nog steeds jou passion? Sal jy weer 'n band doen? Dis so, ek kom uit 'n baie musikale familie uit. So in die kerk almal, oupa het gesing. Oupa het gesing. Ma het klavier gespeel, ooms het gesing. Hy ding is fucking, hy kom terug van nog. Jo, Raar buddy. Kan dit, hey, Meer, maatjie. Vir die Chili King sit hy oor aan. Jo, hy is fucking warm. Ek het op skool baie gehakkel, so ek het nie daai tyd baie chommies gehad nie. So musiek was maar die ding wat ek gepursue het, veral dromme. Met my vriende Gerald het daai tyd in die kerk gespeel en ek onthou altyd na skool en ag na daardie kerkdiens dan nou een of twee girltjies wat nou impressed is en dan leer hulle nou gou Nee, ek sien dit begin gaan ek op. verder met my weird ass en luister obviously nou maar wat hy leer en dan gaan oefen ek op die kussings. So toe ek my eerste drumstel kry, dan kon ek 'n paar beats speel al. Sien jy? Nice. So jy het geleer met kussings. Kussings, ja. Okay. Ja. En toe wanneer kry jy die eerste drumstel? Toe net nie te lank daarna nie. Maar ja, dit was my oupa het my gekoop. En 'n jaar later about toe speel ek in die kerk. En van daar af is dit maar net musiek altyd en Het jy jou eie liedjie gedrom? Ek moet sê eie Soos 'n tune geskryf met dromme. Dis anders om tunes te skryf met dromme. Jy moet 'n kind of 'n tune hê om te skryf rondom die tune. Jy sien, ons weet nie en ek glo nie ek dink dat baie mense daar buite wat nie eens weet. Ek is 'n rock en metal fan en ek het altyd gewonder, kan jy jou eie liedjie skryf met dromme? So jy wag vir die ouens met gitare en 'n ou lirieke skryf Jy en dan skryf gewoon maar rondom dit. Ek seker daar is ouens wat mal genoeg is om dit te doen, net om song te skryf op dromme. En toe Maar wat jy kort dromme is percussion, so jy kort obviously ander En jy moet 'n beat hê. Hulle sê mos what people don't have rhythm. Maar ek glo jy het rhythm. Want ek het jou al gesien live en jy kan hom gooi, hoor. Ja, nee, het is maar baie oefen ook. Ek meen, dis nie net Wat tokkel tokkel. net okay jy het talent nie, dis jy moet maar met enigiets moet jy maar bietjie. En toe hoe kom jy toe nou by die big break van Joe Black se band? Ek het na matriek toe kom ek eintlik vir rugby by 'n dis soos 'n kerk gap jaar ding wat hulle rugby academy ook gehad het. Maar toe ek my knie baie beseer in matriek, want ek kon ek nie meer verder speel nie. Toe ek het toe nou baie lank lank dromme gespeel. Toe altyd ontgroei vir 'n ruk. En toe sê ek, okay, maar ek het nou 'n bietjie tyd weer. Kom ek speel 'n bietjie by die jeug, weer by die kerk of wat ook al. En toe van die basgitaarspelers, hy sê hoor hierso, hy het 'n Chommy Joe. Hulle speel ook weer oral skole en sulke goede. En toe is Joe nog weer groot geweest. Nee, dis 8 of 7 jaar terug. So van daar Toe het hy nou ook sy lang baard gehad. Toe net tot hy by my size, man. O, okay. Ja. Alright. En toe ja, toe gaan ek vir audition, maar toe gesels ek en hy net, ek nie eens met drumstokkies geraak nie. Toe ja, my eerste gig saam met hom was op my verjaarsdag 2013. Dis mal. So dis nogal cool. What a birthday. Open Van daar af net regdeur Gat het. pubs te speel. Maar dit is moeilik om 'n band om goed te groei, maar dit is moeilik vir ou soos 'n drummer ook in die buite. Almal sien hulle nie altyd nie, maar julle is die beat. Julle is die ouens, julle is die hart van die band. My favorite ou in 'n band is altyd vir my drum en basgitaar. Ek het ook basgitaar gespeel, maar ek love 'n drummer want hy gee daai beat, hy gee daai oomph. Vir my is hulle die hart van die band. En toe maar jy speel obviously nou nie meer nie vir Joe hulle nie. Nee, ek het nou so rukkie terug klaar gemaak. Voel ek het dit nou gedoen en ek het nou bereik wat ek wou. So voel ek okay, ek wil 'n bietjie meer standvastigheid, want dit is maar 'n moeilike industrie. Dit is baie weg en naweke weg en jy leer verby almal. So 'n rukkie wat ek wou kyk vir 'n ander tipe leefstyl. Dit is 'n passie vir my, dromme, maar jy doen dit redelik baie. So ek het gevoel, weet jy, en dis nie met elke persoon so nie, maar in my geval het ek gevoel, okay, verloor bietjie die passie. Voor nou soos as ek hoor dromme, hoor ek werk. Oor werk, oor ek drom, man. Ja. So nou weet speel ek nou en dan net 'n bietjie vir die fun. Ja, as die passion weg is, dan sit nie meer so. En nou raak dit my weer lekker en dit raak my 'n escape en ek hoef nie meer te escape van dit af nie. Wie Wil sê? dit so maak. Nou kan dit doen. Hy ruik soos nie dood. ja, hy ruik soos Goeie, goeie. Soos dood. Is dit mooi mix? Ek hierdie een het ek opgedouche Jy vanoggend. gaan nou nie mal raak aan. Praat, wat en praat jy daarso, hou net sy aandag. Alright. Nee, as jy mal. Kyk, ek gaan eers Ek maar worry nie oor Quentin op die Ja, oomblik nie. My praat. Aandag is hier by hierdie brandende nugget. Sien jy hoe kom die stoom al daar af? Daai nugget is al besig om te brand. Dit lyk soos 'n fout. Kyk, al wat ek kan vir jou sê is elke keer wat ek hierdie Ryan's Reaper ruik, dan kry ek sulke flashbacks want ons het die hoender competition of die chicken wing hot wing competition gedoen en ek het myself by die huis gestraf deur my eie wing competition te doen met daai en wat my broer gemaak het vir daai. Nou ek moet die ding nou eet. Kom. Hy net sê dit lyk nie aantreklik. Hy lyk kwaad, né? Ek weet my Ryan's Reaper is kwaad as jy sien nie die Reapertjie op sien nie. Hy daai mannetjie Sy Scoville wat Hierdie ene is look ons approximately 2.9 million. Plus minus. En vir een ons het almal saam. Nee, Nee. dis syne. Plus jy almal saam is dit. Nee, net hierdie Wat ene. was die vorige een? Hierdie ene was 'n 2 million. Ja, so hierdie een is 'n bietjie hy is nie almal se maatjie nie. Hulle sê mos hy kom maar hierdie ene is ook amper soos daai, né? Hy is instantly en dan kom haal hy jou terug nog so 'n paar sekondes daarna. Alright, so kom en dan sal ek jou vra vir ons. Kom nog by 'n interessante ding, ons het 'n spesiale verrassing vir Zander na hierdie ene. Wil ek cheers op hierdie ene? Ja. Bye. Bye by die. Dan. Kou mooi, né? Nie dadelik sluk nie. Quentin is real ding is vas. Ek like net nie die smaak van hom nie. Dit is Nou, ek ben lekker. Is hy lekker? Hoorie, ek dink vandag het ons iemand wat vir Quentin ore aansit. Ek kan dit nie glo. Ek sweet nog steeds, maar Ja. hy is lekker. Maar ek gaan my nou kom haal. So wat sal jy sy rating gee? Was ek baie lekker. Ek gaan my 9 gee. Okay. Cheers. Kan jy hy is een van die min mense en ons het al eens gesê dis 'n 20 uit 10 en hulle kan nie hanteer nie en ek kan nie glo hy well done vir jou hoor. Nee, nee, maar ek hom nou net hierso miskien. Kom ons kyk eens 10 seker maak jy kan hom maar. Maar hoe proe hy sê hy's warm. Ja, nee, hy is nie 'n maatjie nie. Okay, so obviously mense, jy moet 'n smaakie. Quentin, hoe voel jy? Hy's warm, maar daai smaak soos ek gesê het, dit remind my te veel aan soos die dood. So Dit stres my uit net om dit te proe. So dis hoekom my gesig instantly so o fuck. Ek weet wat kom. Kyk, hy maak my warm. En nou 'n ander onderbroek aantrek. So nou wat doen jy nou currently? Jy weet nie spesifiek in details, jy kan maar vir ons sê. Okay, bietjie. Nog 'n Ek het keer. nou gehuk, gehoes. So ek werk vir 'n company wat doen boedelbeplanning. So basies doen maar mense se testamente raai. Ja. So is amper soos 'n insurance type of life insurance type ding en Ons het ook die opsie om die boedel applikasies te. okay. Ja. Alright, so jy is 'n bietjie in die sales en jy moet aan baie mense. Dit is warm. Dan gaan dit vir die melk mense en daar is ons verby. My neus is besig om aan die brand. Ons het 'n audience, hier, so 'n klein audience, alles COVID. Ek kan hom handle, dis net my liggaam sê vir my dis nie waarvoor jy gemaak is nie. Okay, nou het ons gaan vir jou ietsie vra. So ek my oogies so traan. Ek huil want ek's eintlik excited. So ons het ons hoor so in die grapevine dat jy 'n nuwe liefde in jou lewe het. Nou hoe pas sy in die prentjie? Is jy baie lief vir haar, gaan jy trou, is dit Ja, klaar? hy is. Dis Ag, ons. jy moet nou nie jealous wees nie. Los die arme. Nee, ek weet definitief van my vorige foute leer 'n ouma om net nie te haastig te wees my nie. So nee, obviously ek sal nie saam wees as dit nou nie ernstig was nie. Nee, okay. Maar ek sal nie so iets jaag my nie. Ek sê maar dink jy sy kan hierdie jealous wees? Waar sy wat werk so. Maar nou, welkom hier so by Chillikin en by Stoep Stories. Dankie. Ek sien dit is nou 'n nice plek hierdie hierso. Love it here. Hey, jy mag nie cheat nie. Wat? Is ons go-to kuierplekkie. Maar okay, en die kos, hoe is die kos hierso? Lekker. Is dit? Baie nice. Hoor eens nou, hoe het jy hierdie lelike ou ontmoet? Sy het baie insig. Ons het al laas jaar Mei, net na sy verjaarsdag actually. Okay. Het ons ontmoet. Ja, toe kry jy birthday presents sommer. One time. Ja, nie geweet is daai tyd birthday present, maar nou ja. Jy moet hom weer net maar in die mond sit. Wat sê jy van daai gesig? Dis nie so bad nie. Hoor jy, dan kan jou vrou warm goed eet. Ons sal nou sien as sy hom klaar gekou het. Ons alles sien. Pili pili sous. Lekker. Sy is lekker. So jy kan daarom. Okay, sy is die eerste girl wat ek sien wat nie sweet of nee, dan gaan hy weer vir die melk. Sy het nie vir die melk gegaan nie, so jou vrou bied jou. Is hy hittig? I'll take it. Is hy hittig? Nee, ek brand nog van nou af. Die ding is nie warm nie. Ek brand van die vorige een. Maar net maar laat ja, hulle. Afgebrand af. Is dit? Hy bekruip hier van agter af. Okay, so sê vir my nou enige trouplanne al? Nog rustig. Happy. Ja, ons kan in elk geval nou COVID daar, maar as julle twee trou moet ons 'n moerse baat hê. Ja. Okay. Ja, And there it comes. It's altyd. En tog melk help, maar dis nou Nee, nie maar nie. is 'n bietjie. Ek wil net vir jou sê met die laaste een mag jy niks doen vir 2 minute, mag geen iets drink nie. Nou vir my eerlike opinie gee, hierdie hulle het nog nie van ons nuwe Chili King Spicy Salt geëet nie. Dit is ons nuwe produk, die label is op pad, ons hou dit geheim. So hy is baie spicy. Ek weet nie of jy hom wil ruik nie. Nee, ek wil nie. Okay, nee, hy is nie Hy lyk warm. lekker. Hy is nie warm nie. Maar hierdie kan jy gebruik op braais, pastas, enige ding, burgers, as jy wil burger patties maak, vis, jy kan hom baie lekker op vis. So ek wil hê julle moet vir my net proe, hy brand regtig, né? Dis genuine soos ander As ek man. ook nou iets kan proe. Hy lyk regtig lekker. Jy gaan hom kan proe. Wat noem julle die spice? Spicy Chili King Spicy Salt. Ek het maar 'n braaitjie. Definitief. Ons wil hê hier is 'n all-rounder spice. Stews, curries, whatever, maar meestal weer Suid-Afrika ouens like om te braai, veral hier in Pretoria ook. En mense het tamatie eet hierby. Ja, jy kan maar eet. Is dit te warm vir jou? Lekker. Okay. Jy kan hom op 'n sandwich op, net soos jy wil. Dus jy kan hom enigiets gebruik. Maar hy het so 'n nasmaakie wat hy gesê het byt Ja, jy. is lekker. Alright, Bietjie so wat ek kan proe, want alles is nam. ek dink jy moet vir jou man sterkte sê hoekom ek jou ook gesê. Ja, ek het die laaste een. Gers. Alright. Waarom is jy besig, vriend? Jo. Die laaste een is nou maar 'n wil Daai is 'n fucking extra. Kan ek 'n chicken nugget kry met daai? Okay, jy kan. Wil jy 'n nugget op Ja. daai nugget sit? Jy gaan help, jy weet dit, nee. Ek maar die duiwel gaan bedank as ek aankom. Ek gaan op 'n finally op vakansie kan gaan. Nee, Is daar iemand wat my werk beter kan doen? Nee, maar nou nie jou mal ding nie. Nee, maar eintlik dis hoekom ons nou al weet wat die hel is, want hierdie is die hel. Sodra jy hier verlaat, dan gaan dit 'n breeze wees, want alles brand hier so jou moer af. Wil jy die hele ding leegmaak? Beter nou 'n skepietjie uit. Ja. Okay, hier is ons het gemerk. Jy gaan hierdie ding eet. Jy gaan hom kou. Né? Nee? Ja, helemaal. Kou hom vir 'n minuut lank, né? Ek speel. Jy kan hom ook kou vir so 20 sekondes. Cannot touch any beverage. No beverage can be touched. Sê jy. Weet ek wel. Good luck. Die to the end, brothers to the end, bad boys for life. Chili boys. But, Sal ek weer as die. ja, jy is nou amper rooi soos ek. Ja. Ek het jou gesê ek gaan dit reg kry voor ons hier klaar is vandag. So wat sê jy van hierdie ouetjie? Hou jou bek. Quentin, dis die eerste keer dat Quentin dit ook eet, van hierdie Atomic. So dit lyk of hy sy breins verloor daar. My hele neus is soos Sy neus is rooi ook in sy gesig. Maar wat sê jy sê, hoe warm is hy? Hy's nie so warm off the bat soos die Reaper nie, maar goeie fok, hierdie ding kom soos 'n trein aan. Daar sal geen meer depressie in my wees na hierdie. Wat, as jy COVID gehad het, is hy nou weg. Ek's nou fine, ek's geheel. Nee, Ook my is warm. Jy sê hy is hittig. So wat sê jy vir die mense? Want dan nou hierdie ene is nie so warm as op die dag gaan wees. So wat sal jy vir die mense daar buite sê vir die dag van die Chili Fest? Moenie. Beste stories. Moenie. Kom doen dit. Hy sê moenie dit doen nie. Okay, is 'n eerlike antwoord gewees. Ek sal. Is jy okay? Ek gaan dood. Is jy alright? Hoe lank nou mag ons voor dit nou? Dis amper. Jy time is nie. Ek sê ek tel met kom 1 2 1 Mississippi 2 Mississippi 3 Mississippi 4 Mississippi. Is jy alright? Hè? Jesus, die ding is baie. Mense, soos julle kan sien, baie mense sê vir my hulle kan warm goed eet. Dis hoekom ek vir jou sê, let's try it. Tot die Chili King daai kant ook sukkel. Hy sy oor traan. Ek kan nie my oogies oop hou nie. Onthou nou, soos die rede hoekom ek hierdie ook nou doen is want op daai dag as jy die Tommy Pepper eet, onthou dan het jy nou vir pepper ook by. Dan moet jy so sit en wag dat die ander ouens ingee. Sodra jy in daai melktjies of daai watertjies vat, is jy uit. Wat nou, ek My weet longe nie soekie. My longe brand. Ag nee, maar moet ek vir iets anders te bring? Okay, ek dink julle het genoeg gesuffer. Okay, drink maar. Koot en drink melk. Jo. Wat weer melk? Sorry ouens. En ek het eers hard probeer toe ek hierdie gemaak het. Ek sê maar net. Nee, jy het hom nie probeer sagter maak nie, jy het net ingebliksem. Toe ek het hom ek het reg ander sit ek soos om my effort in. Hierdie was ek soos nee, la, soos 'n symphony speel. Nee my goeie. Ek sê was dit oor daai een keer wat ek jou nie gegroet het nie. Ja, jy het my kwaad gemaak. Ek het mos gesê. Nog Hoor, dink jy ja, dink ons kort nog 'n bietjie melk daar asseblief. Sander het soos gee my 'n bietjie daarso by jou. Hoor, dink jy 'n prys sal hierdie een kan doen? Okay, ja. Dink jy sy sal dit kan Dink sy doen? moet. Jo. Dink jy ek glo nie so nie. Nee, dit is vieslik. Jy kan nie dit in jou girl doen nie. Hey? Is jy nou so dis? My tong is weg. Sorry man, ek voel net, hoor jy ouens, ek voel baie sleg dat ek my eie broer hier in die kak sit, hoor dat ek hom jammer gekry het. Nee man. Oh, Dit is nie normaal nie, Quentin. Ons is fokke, ons sit die mal en abnormaal. Ja, ek moet sorry man. Hier kom my purity pensie. Heb jy dit? Hoor, ek is net ernstig nou. Ek dink jy moet net nog 'n super M of iets drink voor jy huis toe gaan. Okay mense, ek sê vir julle wat nou? Waar is hy aan die brand? Nog ek sak. Kan nie. My hele my bek het nog nie so baie gebrand nie. Ek het jou gevra as jy seker. Mense, ek het van vanoggend gevra. Hy was op pad hier te Bella kom. Ek sê gaan jy saam met Zander eet? Hy sê ja, hoekom nie? Ek sê okay, is jy seker? Hy sê ja. My goeie fok. Nou weet ek hoekom het hy my gebel. Ek wou seker, ek het hom gewarn op 'n manier. So right man. Ja. Jy sê maar hier is nie vir sissies nie, nee, hierdie ene. Nee. Definitief nie. Niemand se maar. Quentin, ek worry nou oor jou. Dis die hospitaal bel. Nee, bro, ek's fine. Dis net seriously, dis die warmste warm wat ek nou al gehad het in 'n baie lang ruk. Oh, ek kan dit nie fok. Waarom was jy by 'n sproeier? Okay mense, ek sê vir julle so, hierdie ouens gaan nog 'n bietjie rukkie sit en brand en ek dink julle het nou genoeg gelag. Ek voel nou half sleg vir die ouens. Hoor hierso, baie dankie vir julle dag vandag. Zander, baie dankie vir jou. Dankie vir julle. Quentin, Ja, dit was nie lekker nie. Baie dankie. hoor hierso, ons sien julle op die 3de April hierso by Stoep Stories, Bram Pretorius. Gaan kyk op ons Facebook page, YouTube channel, Instagram. Daar's groot cash prizes om te wen. Het gaan 'n lekker fun dag wees. Landman gaan vir ons sing. Daar gaan baie kos spesiaal. O ja, ons het 'n lekker club steak en chips en 'n bier vir R49 en ek dink dit is blerrie goedkoop. Ek dink jy kry meer sulke specials nie en kom geniet 'n aangename dag saam met ons hier by Stoep Stories. So Monay, Zander se meisie, so pragtig soos 'n daisy blom in Pretoria. So hulle wil ons twee guinea pigs wees en Shane, your nickname is Piggy, isn't it? That's it. So you're gonna be Way to roll. is it gonna be a guinea piggy today? Game. A game. Always. You know me, boss. Monay, is jy seker? Want ek het nou sy het self gevolunteer nou. Is jy seker? Quentin, dink jy sy moet dit doen? Wat ek sê, is good fucking luck. Okay, let's do it. Net nie so baie soos jy vir Zan gooi nie. Nee, ek sal vir julle 'n klein bietjie 'n gooi. Klein bietjie gooi dan ons try dit. It's 'n klein bietjie te veel. Nee, ek het, Ja, my vriend, daai is baie. ek gaan As ek sien hoe die manne hier sweet, weet ek nie so lekker nie. Ja, want ek fucking kry. Daai lyk weer soos my type of vibe. Shane, ek dink ek en jy switch, buddy. Okay. My brain's sweating because I know what you guys do. Okay. My brain started sweating already. All right, Shane. So you've been last week at a venue where we did interview, and you also joined for the sausage thing. Then you had a specially made day. So this is the atomic rings thing, but not the super hot one. This is the milder one that I'm going to make for the Chili Fest. So please eat it en Monay sê vir ons hoe proe dit na die tyd. Een op julle merk. Are you ready? Ja. Are you ready? Eat it. Let's go. One, two, three, go. Go. Maar ja, jy kan nie pussy wees nie. Sit hom in. Daar's heuning in. Nee, daar's atomic rings. Sander en sy eet vir hom. Kom maar nou daar aan. Net kyk. Begin al klaar brand. Okay, julle moet eers 'n bietjie wag. Eers 'n paar sekondes. See, Shane is chewing, Monay is chewing. Kyk jy nou, as jy nou ooit 'n girl wil uitgefreak het, kyk jy, hy lyk mos nie as hulle vir kyk hoe hulle eet nie, maar almal kyk gou, kyk hoe eet sy. Kyk, watch, watch, watch. Hey, kyk en sy haar man hier so by, hy kyk en hy lag sy dinge af. Hy brand nog steeds. Brand jy nog steeds? Ja, nou is het beter. Hoe voel jou lippe en jou baard? Alright. Waar het jy so gesweet? Is dit nie vir jou so warm? Want ek het vir jou 'n dab gegee. Maar dit kom seker nog. Nee, dis een van daai verrassings. Ja, jy moet ons Shane, what do you say? Awesome. Really, again, as well. Dis nice man. But you change color. Yeah, it's awesome. I can feel it building up in the mouth. Jy kan nie, jy kan nie. Wait a minute. Dis nog geen You said minuut it's not nie. that Dis nog hot. geen minuut You nie. said it's not that hot. Dis nog geen Wait a minuut minute. nie. Nee, kom maar. The problem is I'm going bald at the top, and that's where it always sweats. Jy is sweating is. Jy het nog at least 30 sekondes met my kak praat hierso. Dit is die ding Ja, wat jy weet. hy is warm. Is hy warm? Hy is baie warm. Warmer as hy daai dag. En nou wat nou? Hy lê nou bietjie. Nee, hy is warmer. Ek het 'n bietjie tissuekie. Wat ek- Oh. Lank rustig warm Dis gevoel. Hy Dis is. amper. Kyk, hoor, jy kan nou nie onder sien nie, maar haar bene skud hier. Maar die hoe dan is hy so rustig. Hy is net nie normaal nie, hoor. Dit is I'm a special kind of fucked up. Ek It's hot, don't get me wrong, it's hot. But I'm a special kind of fucked Is it up. definitely hotter than the Reaper that we Oh have? yes, guaranteed. Uh-uh. Nog nie. Hoor jy nou vertel Maar my jy kan my nog eers nie. hoe het jy vir Zander ontmoet? Was laas jaar. Jy geweet jy het na Hy sy het verjaardag. in my DM geslide. Ek het 'n TikTok video gemaak van Ja, ah, ah. hand suggestions. Hand suggestion. Ja, dis soos 'n Tussen wat? I don't need them all. Can I? Hand signs. hands dance. Ek weet Hands nie. dance. Ja, so Is jy so is jy 'n TikTok fan? Ja. So wie vir wie so hy het jou gesien en toe DM hy. Ja. Wat, okay, ek is 'n bietjie oud, dus wat is DM? DM is soos direct message. Oh, okay, alright, Dis sien nou leer ek nou actually weer iets al lang, vandag. Sliding vriende op into your Facebook. DM. Hey, het hy wat het hy weer gesê? Hey, sexy. Confusing. Het hy weer gesê confusing? Ja, dit was En toe dit. kyk hy vir sy foto en sê, "Hey, kyk hier, ek Dit het sy van daar- baardjie." Ja, sy oë. Is dit die oë? Ja. Het ek sien. Hy oë praat baie Maar tale. hy is oor rooi oë nou, is nie meer blou oë. Ja, ek praat baie tale. Wil jy graag daai melk drink? Baie graag. Harry. Okay. Kan ek maar? Yes, cheers. All right, we can also have some. I don't need milk, I just need my red square. All right. Wat is dit weer? #RoyalHotness. Okay. Ek glo nie so nie. We're gonna drop it down low. Ja, ek is 'n bietjie lank. Drop it like it's hot. Oké, môre sê ons gaan die Chili King Rock Band of Note doen. Gaan jy vir ons kom speel? Nee. #RoyalHotness, you fucked up. Fucking royal hot. #RoyalHotness.